Bid dit byvoorbeeld so. Matteus 6 verse 9 tot 13 uit die boodskap lui so: Ons Vader in die hemel, laat almal op aarde groot eerbied vir u heilige naam hê. Laat u nuwe wêreld tog gou aanbreek. Almal in die hemel doen wat u sê. Gee dat almal hier op die aarde ook doen wat u wil hê. Gee ons vandag genoeg om van te leef. Vergeef ons waar ons nie doen wat u van ons vra nie, net soos ons ander mense vergeef wat nie reg teenoor ons optree nie. Help ons om nooit te swyg voor versoekings nie en pas ons op wanneer die duiwel ons wil verlei om verkeerde dinge te doen. Jy kan nie ons Vader gebruik as 'n raamwerk vir jou eie gebed, byvoorbeeld soos volg: Hemelse Vader, U is groot en goed, genadig, geduldig. Ek prys U naam. Ek bid dat die hele wêreld U prys. Ek bid vir U kerk en koninkryk, Here. Mag U kerk werklik kerk wees, werklik die evangelie van U regering en redding deur Jesus Christus uitdra en uitleef, ook my kerk. Ek bid dat U volmaakte hemelse wil in die wêreld en in my lewe sal geskied. Ek gee my wil oor aan U wil. Wat my behoeftes betref, U ken dit. Ek laat dit by U. Ek bely my sondes, oortredings en versuime, Here. Vergewe my. Help my ook om diegene te vergewe wat teen my sondig. Hulle is ook net mense. Help my om die versoekings op my pad te weerstaan en veral die versoeker. U verlos my van hom in Jesus naam. Weereens, aan U behoort die koninkryk, krag en heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die Here seën jou.